'n motor met massa m beweeg langs 'n reguit lyn teen 'n snelheid met grootte v. Die bestuurder sien 'n versperring en rem onmiddellik. Die motor kom uniform binne t sekondes tot stilstand, vanaf die oomblik dat die remme aangeslaan is. Die motor tref nie die versperring nie. Watter een van die volgende stel die grootte van die gemiddelde krag voor wat tydens die remperiode van t sekondes op die motor uitgeoefen is? A. V op t, B. mv, C. mv op t of D. mvt. Die korrekte antwoord is C. mv op t. Ons kry die impulsvergelyking op die formuleblad. F net delta t, daardie is die impuls, is gelyk aan die verandering in momentum. So F net gaan gelyk wees aan die verandering in momentum gedeel deur die verandering in tyd. Nou wat is die verandering in momentum? Ons kan dit gaan herskryf as die massa maal met die eindsnelheid minus die beginsnelheid en ons deel dit deur die verandering in tyd. Nou aangesien die motor tot stilstand kom, weet ons V finaal gaan 0 wees. So ons kan sê dit is met ander woorde minus m V aanvanklik gedeel deur die verandering in tyd. So F is gelyk aan minus mv, want v is ons beginsnelheid, gedeel deur die verandering in tyd. Maar aangesien ons net belangstel in die grootte, kan ons net werk met mv op delta t of dan nou mv op t. En mv op t stem ooreen met opsie C.